Daar is al 3 wat push-ups doen vir hulle video. Vandag gaan ons weer vir julle 'n moeilike uitdaging gee. So die doel van hierdie program is om dan eksamens online. Waar is die res van julle span? En toe is ek 'n bietjie op my senuwees. Het julle almal geproef gekry? Seker hoeveel tyd ons oor het nie. Hier van staan na handelaars af. Ons moet wen. Okay, julle die tyd is nou klaar. En die wenner is kyk saam. Elke woensdag aand om 7:30. Moet dit nie misloop nie.